Goeiedag, ek is Dr. Milan van Rhyn, dosent aan die Gereformeerde Teologiese Akademie. En dit is vir my 'n voorreg om die kursus Nuwe Testament aan jou bekend te stel. Ek is al bykans 38 jaar 'n predikant in die Gereformeerde Kerke en het die genade ontvang om 'n PhD in Nuwe Testament te kon voltooi. En die afgelope 16 jaar het ek honderde studente op tersiêre vlak begelei in die verstaan en die toepassing van die Nuwe Testament. Hierdie kursus is nie net 'n akademiese aanbieding nie. Dit is 'n uitnodiging om saam God se openbaring aan ons in sy woord te ontdek en te beleef. Wat is die doel van die kursus? Die hoofdoel is om jou in te lei in die wêreld van die Nuwe Testament as deel van God se openbaring aan sy kerk. Jy sal leer om die 27 boeke van die Nuwe Testament te verstaan binne hulle historiese konteks, hulle literêre aard en hulle openbaringsdoel. Hierdie kursus gee jou nie net 'n oorsig oor die Nuwe Testament nie, maar ook dieper insig in elkeen van die 27 boeke. Die auteurs, die oorspronklike lesers, die temas, die betekenis van elke boek vir vandag. Ons vertrekpunt is die skrif self. En daarom is die Bybel ons primêre bron met die gereformeerde belydenis en manier van skrifverklaring as ons riglyne. Wat sal jy leer? Ons gaan begin met inleidende vrae soos: wie is God? Wie en wat is die mens? Hoe is die Bybel saamgestel? En waarom glo ons dat die Bybel die geïnspireerde woord van God is? Ons bespreek ook die verhouding tussen Ou en Nuwe Testament en hoe die Bybel as eenheid funksioneer in God se heilsplan. Daarna bestudeer ons elkeen van hierdie Bybelboeke self. Die Evangelies, Handelinge, Paulus se briewe, die algemene briewe en Openbaring. En ons fokus by elkeen van hierdie boeke op die outeurskap en ontvangers, die tema en boodskap, die historiese en sosiale agtergrond en die relevantie vir geloof en vir kerkwees vandag. Ons gaan ook vrae hanteer soos: hoekom 4 evangelies? Is een dan nie maar genoeg nie? Hoe lyk die verlossingsplan wat God aan ons openbaar in sy woord? Wat is die verskil tussen die grammaties-historiese metode en die sogenaamde sosio-historiese metode van skrifverklaring? En waarom kies ons vir die eerste een? In hierdie module gaan ons 'n gereformeerde openbaringshistoriese benadering tot die Nuwe Testament volg. Jy sal leer om elke boek in die lig van God se heilsgeskiedenis te interpreteer, met Jesus Christus as die middelpunt van die skrif. En omdat hierdie kursus jou gaan blootstel aan die geïnspireerde woord van God, sal jy nie net met kennis toegerus word nie, maar dit sal jou ook help om te groei in jou persoonlike verhouding met God deur die werking van die Heilige Gees. Wat kan jy verwag? Die kursus bestaan uit 15 aanlyn lesingssessies. Jy sal 2 opdragte voltooi, 'n semestertoets skryf en aan die einde 'n eksamen aflê. En al die studiemateriaal is beskikbaar op ons leerplatform Adfontes, wat notas, video's en opnames van klasse sal insluit. Jy sal ook toegang hê tot aanlyn biblioteke en hulpbronne wat jou sal help om hierdie kursus suksesvol te voltooi. Die kursus is ontwerp vir enige gelowige wat hom of haar wil ingrawe in die woord van God. Maar dit dien ook as inleiding tot verdere teologiese studie by die GTA. By die GTA glo ons dat teologiese opleiding nie net 'n akademiese taak is nie, maar dat dit 'n geestelike roeping is. Daarom sal jy toegerus word om die woord van God te verstaan en te verklaar. Derentyd sal ons fokus wees op temas soos verlossing deur Jesus Christus alleen, die koninkryk van God die werking van die Heilige Gees, die nuwe lewe van die verloste gelowige en kerkwees volgens die woord van God. Ons hoop regtig jy sluit by ons aan vir hierdie opwindende reis deur die Nuwe Testament. Mag hierdie kursus vir jou ewigheidswaarde hê. Mag die Here jou daardeur toerus, versterk en verryk met die waarheid en lig van sy woord, die blye evangelie van Jesus Christus. Ek sien regtig daarna uit om jou in die klas te ontmoet. Sterkte.